When people soul, they put saliva on the paper. And when they share that soul, it means they're also sharing. When people soul, they put saliva on the paper. And when they share that soul, it means they are also sharing. When people's all beep, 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 beep. Dit is actually a super catchy song. Dit is vastgesit in my kop nou die dag. Die feit dat ek hierdie liedjie ken, dit is soos die ultimate song op hierdie oomblik. Dit beter in die flipping club speel as ons terugkom. Hierdie liedjie het vinnig vlam gevat, nee? Ja, ek kan nie wag nie. Ek doen nie clubs nie, maar kan nie wag vir ou Richback. Mag ek die naam sê? Vir 'n ou lekker pub nie. Dit gaan lekker wees om by 'n pub, enige van die pubs van Suid-Afrika. Ek hou nie van hom nie, maar oh wow. Ai, die rokers is baie ontevrede. Ek kry hulle bietjie jammer. So klein bietjie en ek kry die families jammer wat met hulle moet sit. Shame. Maar Zuma, Maar ook, ek weet nie, sy is nie my gunsteling persoon na die hele sigaret story nie. Soos ons moet even 'n minister, ek moet dit was 'n ernstige speech wat sy gevat het en ons moet dit ekstra maak. Ek is soos hierdie chom, ek kan nie wag om die eerste aand wat ons uit is op hierdie liedjie te dans en net 'n bol rook te sien opgaan soos wat almal net 'n zol aansteek nie. Soos toe my ma van hierdie video stuur, het ek die hele aand uitgejab op hierdie song. Ek bedoel die beat. Dit is soos die catchieste liedjie na Dames, sê my wat jou naam is. Wordie. Hierdie het die hele tyd in my kop vasgesit. Ek f***ing love hierdie. Ook net in Suid-Afrika waar hulle op nasionale TV sal sê zol. Alhoewel mense dink dis hoe ons gaan wees in na lockdown, ons gaan nie kan staan na die tweede drink nie. Jack, don't you just love this new kaftan? I love it, chick. I'd love a coffee if anyone's making. Does anyone care to tell me why my almond milk is almost finished? Yes, Harley, Birkenstocks. Birkenstocks in your room. Jack, don't you just love this new kaftan I bought? I'd love a Jack, don't you just love this new kaftan I bought? Mmm, stunning. I'd love a coffee if anyone's making. Does anyone care to tell me why? I'd love a coffee if anyone's making. Does anyone care to tell me why my almond milk is almost finished? Harley, why are my Birkenstocks in your room? How funny is this meme? I'd love a coffee if anyone's making. Wanneer het my sant en vriendin se mooi op TikTok gekry? Tell me why my almond milk is almost finished. Harley, why are my Birkenstocks in your room? My Birkenstocks. This is so true. This is swivel. Travis basically back to normal. Funny is this meme? Console. I don't get it. Oh, this is what my mom. I don't get it. Hierdie vrou moet inskryf vir Housewife of Johannesburg. Weer een, Suid-Afrikaners spring op 'n bandwagon. Die vrou sal so goed wees op dit. Are the gardeners on lockdown too? Because this grass is looking a little bit dry. Did it self? Mom, what's looking a little bit dry? Maak vir hoek is bietjie four ways. Dis sweet hierin. Ons kyk 'n flippin' cool story. My ma. Ek kyk. Ons sien jou ma, ons sien jou. Do you think I can call Woolies and ask him to drop off a lasagna? Dit is die beste video wat ek in my lewe al gesien het. Ek wil daai tannie is my spirit animal. Ek naai. Naai, that lady is like my spiritual animal. Do you think I can I love it. Ek love it. Ek sê julle, ek wil eendag so 'n tannie wees. Like, why is that on the garden? Like, naai. Kan glad nie die aksent doen nie, verskoon my. Dit was baie embarrassing. Kom, ons gaan aan. Ag, Cassidy.
What a gem. Sing this goeie TikToks. Daar's 'n verskil. Yes, or maybe I can get cream cheese for my red velvet cupcakes. Love it. What? Hierdie is stunning. Yes, hierdie is so akuraat. Ek kan nie eers vir jou sê nie. Ek ken soveel mamas wat presies so is. Ja, Beach, iemand het van die wyn gedrink. Natuurlik het hulle. En ja, jy kan self jou grasies regmaak. Builders Warehouse is net daar. Hulle verkoop grassnyers en lekker nutriënte vir jou gras. Mate, are you from South Africa? Yes. South Africa. Sorry, mate. Are you from South Africa? Yes. Dis hier waar ek iets moet sê. Sorry mate, are you from South Africa? South Africa. My mate over here thinks that South Africans say gas station. South Africa. My mate over here thinks that South Africans say gas station. No. But I know that you say petrol station. Nope. So which one is it? Garage. Yes. Seom Shahan. Ek neem jou van te sê nie, sê hom, garage, garage. Ons sê nie petrolstasie nie, sê, hi, ek gaan garage doen. Garage. Ek spandeer baie tyd op TikTok, so, ja. Don't judge me, maar ek het mis probably al reel gesien, so. Het jou ooit 3:00 in die oggend gesê, ek gaan by die petrolstasie omgaan vir paai? Nee, garage paai. As ek vir my vriende met sê, kom ons stop gaan by die petrolstasie, gaan hulle my aankyk en dink, wat het oor jou pad gekom? Nee, vriendin. Garage. Ek gaan stop by die garage, seker iets van die winkel af. Ja, this is true, hi. Ek gaan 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 petrol station toe, ek moet vir my brood en melk gaan kom. Nee, ons sê, ek gaan garage toe. Nie garage nie, nee. Garage. Your cheapest pair of shoes. Your newest pair of shoes. Shoes. Yes. Your newest pair of shoes. Yes. Your most worn pair of shoes. Mm-hmm. Your cheapest pair of shoes. Ek het hierdie ene gesien. Dit is so waar. Of kalfvoet. So dit is either plakkies of kalfvoet. Your newest pair of shoes. Your most worn pair of shoes. Your most worn pair of shoes. Baie goed. Your favorite pair of shoes. Plakkie. And your most expensive pair of shoes. Dis baie waar. In Suid-Afrika dra ons plakke. Trappe, soos ons dit noem. Jy trap links en regs alles met jou plakkies aan. Gaan uit man, trek. Your favorite pair of shoes. My voete was so expensive pair of shoes. Want ek dra die hele tyd my flippin' flip-flops. En my favorite paar het gebreek en dit is my baie emosioneel. Ek kan nie, en ek kan nie eens uitgaan vir my nuwe gaan koop nie. Jy kan jouself nie 'n Suid-Afrikaner noem as jy nie ten minste 4 paar plakkies het nie. I mean, daar's even 'n brand met die naam plakkies. Your favorite pair of shoes. Plakke. Blokke. And your most expensive pair of shoes. And your most expensive pair of shoes. Honestly, dis waar. Ek kan nou nie met my nie, maar love my fussy plakkies, eh. Love it. Ek's Afrikaans. Don't be suspicious. Is lekker by die see. Ai, die lieflike Afrikaner, ek love hulle. Don't be suspicious. Is lekker by die see. Wat is hierdie moerse Kimberley gat? Don't be suspicious. Is lekker by die see. Again hardship. Is lekker by die see. Dis brilliant. Kom maar, loop die ou. Lekker by die see. Kyk, ek moet daar die tricks. Die tricks en die trades, hè. People go literally viral for anything.
dan sal hy soos mos watch this video en dan teken hulle nou net iets doen simpel goed en dan sal sy boom 1000 views depressing in die pothol. Wat gaan aan? Maak ons pothols reg man, ons sukkel. Toe ons nog vry kon loop by die straat om TikToks te maak. Dit is my baie snaaks so almal verskillende slaapposisies het. Ek slaap op my sy, nee, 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 op sy rug, maar ek slaap met almal, jy weet. Ek ken haar actually, sy is my hairdresser. Brilliant. Sy is regtig sweet, jy moet haar gaan uitcheck, just saying. Dit is my baie snaaks so almal verskillende slaapposisies het. Ek slaap op my sy, my hoedie slaap op sy rug, maar ek slaap met almal, jy weet. My jette, sy mis hom seker. Ek mis haar gin van haar. Kan ons ruil? Dit sou baie lekker wees. Ek slaap op my sy, my boetie slaap op sy rug, maar ek slaap met almal, jy weet. Ek slaap op my sy, my boetie slaap op sy rug, maar ek slaap met almal, jy weet. Ja, ken haar. Ek moet haar actually gaan follow. Ek sien haar video, ek check dit uit. Maar girl, ek sal weer 'n bietjie net gaan. Maar hy swaar ding, hoor. Op sy rug, maar ek slaap met almal, jy weet. Jo. Maar ek slaap met almal, jy weet. Oh, wow. Okay. En ek slaap op my maag en daai was cringy. Hoekom doen jy dit? Sy soul name and shame. Sy soul. Nie rond slaap met ander. Girl preach. Sy vat nie kak nie en ek wil ook nie kak met haar soek nie. Julle, ek wil nie meer lockdown nie. Ek is nou moeg. Ek wil wegkom. Ek wil net weer bietjie uitkom. Bietjie kuier. Help my. Okay, bye.